Alweer, dankie leer. Kijk je me pararas is wat ik je wil vragen, man. Al gaan dan on, praat met me man. Dat is wat je pla. Praat met me. Je zegt maar weet of je het zal doen. Ja, moet ook. Ik weet nog niet of we je gaan helpen of niet, maar mensen weten me nog niet wat is die flop is. Kijk je me bra. Er is al van lang tijd jongens. Alweer. En ik wil hier aan enige doen van zijn vriendschap. Oh nee, dan moet je praten. Wat is het? Praat. Dat is eigenlijk mijn oudste, man. Wow. Wat tussen je en je oudste gebeurt is tussen jullie twee. Maar al voor mij, ik jullie zo goed tegen. Ja, mijn bra, dat is het probleem, man. Alles is alright. Ik was bij je lief voor haar. Maar ik denk als ik weet op zijn speciale vriendin. Zij zei ze voel zo, maar ik weet op zijn eindelijk zo voel. Zo ik wil eindelijk je moet voor mij gaan. Ik kan net, kijk, als ze zo loyaal is wat ze is. Ja, Jesus mal, je moet echt jou zien op tijd. Ik is ernstig nu, man. Doe het ernstig. Ik wil dat je me dat voor mij doen. Alsjeblieft, man, ik smeek je. Je doet het zeker. Ja. Top. Maar Jezus zei, we gaan naar het vrijwoordje. Hallo, Yes. hoe gaat het? Ik is de jongen op de klein joh. Ik is net rustig bij je. Ik spring. Ik is net wat hè. Ik vraag, ik wil goed op van naast iemand dat ik optel. Maar ik zie je binnen. Nou, hoe is dat nou? Iedereen een beetje hard, maar nu wil je ze zelf met elkaar horen, man. Je ziet. Oké, is recht zo. Als Jezus zei. Nee man. Nou, wat maak je nou? Ja, nou, hoe is het nou? Ik zeg dat je ziet van eigen kiezat. Man opzet als een man wil. Nee man. Nou, wat denk je dan van mij? Nee man, die dingen zit ik niet in dat je dan van je. Hoe man is ik hier en hoe je dat Maar je weer een ik de oukie. En hij is mijn beste vriend. Wat gaan we ook niet dan van mij? Oké, nee, maar ik respect je kiezen. Maar een of ander tijd ga je naar Je meisje. Hi vriend. Kom een vriend. Weet je, ik heb lang laatst gezien, maar hoe gaat het nog met jou in die huis? En hoe man, hoe gaat het? Nee, mijn vriend, weet ik heb net zo lang laatst gezien. Maar alles is nog alright. Kan jij geloven? Hé, ik heb weer een ding vertel. Mijn oukie zijn beste vriend wil van mij komen trouwen. Weet je, hij is ordentelijk en is mooi. Maar ik is nog net die mensen. Weet je, ik is redelijk zo'n mensen, maar jouw boyfriend man. Hij zegt vir jou nie, hy is te maar en hy sien lekker nie. Hy sien lekker maar nie, vir jou nie, ek het die kop gesien. Nee maar met Chommy, hoe kan jy nou wel dit sê? Ek is aan lief vir hom. Ek is jammer met Chommy, maar ek is net eerlik, man, jy pas net die. Nee man, vriend man, kom eens los die story. Ek het my nou ook omgekeer net vir dit. Ek het omgekeer vir die kos en wees maak iets om te eet man. Jy like kos, lankal. Die vraag nog. Ja, tijd niet aan. Hoe lang was hij? Hij was niet lang hier, want toen jij loopt, toen zat hij ook net nog een paar minuten, toen loop hij ook. Heb je iets gemaakt? Niet erg, hè? Gezegd? Niks. We zijn ook gezet en gezeld. Oké. Nou, wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Hi, Jana. Nou, wat gaan we weer aan met die man? Ja, zie, die man ooit keer ook gedoen wat ik me gevraagd. Alweer.
Ja man, ek wag hier by die shop. Ja, hier teen my huis. Kom gou om asseblief, praat. Hier, Jan so kwijt geting oor die phone. Wacht dan. Jong, waar het jy aangevang? Hy kan sê vir my jy het niks gedoen. Jy het niks gesê. Wat gaan aan? Nee, my bro, ik heb daar getry en die gesels. Ik was dan actually voor lang tijd daarmee. Okay, nee, ek verstaan. So dit beteken eintlik sy is besig om my te lieg. Maar dis reg. Ons gaan weer praat. Hey, kies jy nog op jou foon? Kan jy nie kook, ja? Ja, maar wat is die story? Jy sal wat hy tak so katterig met my. Katterig! Jy sien nou wie goed wat jy wil sien. Why? As jy me van my wil beledig, dan beledig jy my nie so nie. Jy beledig my nie so nie. Beledig waaroor? Jy beledig my nie so nie. O, so jy het iets wat ek oor moet beledig. As dit wat jy eintlik sê. Of wat? Wie wat? Ek gaan nie met jou nonsens aangaan nie. Ek gaan vir dit met my ma sy sloop. As reg is fyn. Wow, sister. Je zei je was een praat, sinds que die man niet. Agata. Weet jy hoe praat? Ek praat skel met die hele tyd en elke tyd dan gooi jy goed in my gesig en wat ek eers doen nie en hy het vanmorgen net besluit hy gaan sy ma sy huis toe. Hy het sy goed gevat en hy loop. Ja, kan ik gewoon leren doen dit en doen. En iemand zoals jij verdient niet dit niet. Jy is aan het haken, dit bij de jaren. Loop hier rond en drink en skit eens. Hy is een na-type kind, actually. Hy is loyaal en wat. Kijk toe ek jou gedraai, jy het my nie eens ingesit nie. Wat, moet nie waar, jy kan saam met my is. Hy reg. Ek het nie gebesig gaan my so aflaat toe. Nou sien jy, hy is saam met my is, ek gaan jou elke dag laat speciaal voor, oké? Dan gaan jou liefde gee wat hy ook nie eens kan vergeet, oké? Maar weet jy wat nie? Ek het gevoelens vir hom en ek dink dit is reg wat ons doen. Okay. Nou die ding is, voorheen bestaan Kia kansie. En nou sê jy ons kan nie dit aan hom doen. Soos ek nou die story verstaan, staan ek actually 'n kans. Weet jy, ek is net so confused. Like, die woorde wat jy my gesê het, dit speel aanhoudend in my kop. Wat jy my gesê het, ek sal eendag op jou kom. Ja, nou weet ek die taal. Jy dink die cheeseboys gaan by jou oral bring. Okay, maar solank dit net vir my nader aan jou arm bring. Nee, wat is ek val vir jy? Jy? Jy het gelaat op jy dit. Ja, ek is bewus van dit. En die ding is, ek is nie so ernstig met hom. Staan ek nou 'n kans of nie? Seker maar. Okay, right. Beloof jy kan seker maar gaan nie vir ander soos wat Give me die, maar weet ik smaak jou al lang. Ik die wilde die gezien het niet. Honestly, ik was bang, maar kan ik en jij alleen kijken? Kan ik en jij alleen kijken? Ik weet ik lang nog desperate. Ik zoek een neefje voor je feesten. Op jou was ik gevestig. Baby, there's no way it was. Ik het tof als je me zoekt. Oké, ik is in die groeps. Een hotel geboekt. Die girls wijs als we move naar een club toe. Een trap zien, ik die auto. Hey! Wat gaat die zo aan, hè? Baby, Jy baby my nog. En jy, wat gaat die aan, hè? Libra, ek kan verduidelik. Verduidelik. Wat wil jy verduidelik? Ek en jy is al vir 'n lang tyd chommies.
En dis hoe jy jou vriendskap aan my bewys. Jy steek my in die rug, man, jy's 'n verraaier. Walton, as anyways hoogtyd dat ek en jy moet praat. Ek voel nie weer die ding van ek en jy werk so lekker uit nie. Oh, jy nog geval vir die mannetjie. Ken jy die rede hoekom julle twee saam is? Oh, bra. Moet nie goed te praat wat kan gebly het. Wat so goed dan? Met wat is julle twee besig? Jou goed en as jy wil weet. Wie hoekom is julle twee saam? Is omdat ek vir hom gestuur het om jou te kyk, om jou te toets. Om te kyk of jy getrou is teenoor hom nie. Maar ek kan sien, jy is nie. Hoe is hoe julle twee kant agter my rug gekom kan? Met my gevoelens gespeel, my hart gespeel. Dan julle ek is 'n lepel wat elkeen kan